Nehemia, hoofdstuk 4. Maar toe Sanballat hoor dat ons die muur bou, het hy kwaad geword en om baie geërg. En hy het met die Jode gespot en voor sy broers in die leer van Samaria gespreek en gesê, wat maak die machteloze Jode? Sal een mens hulle laat begaan? Sal hulle offer? Sal hulle dit vandag nog voltooi? Sal hulle die klippe uit die grond hope levendig maak? Al is dit deur brand verniel. En Tobia die Ammoniet het langs hom gestaan en gesê, wat hulle ook al bou, as een jakkals daarteen opspring, sal hy hulle klipmuur omgooi. Hoor, onze God, dat ons een verachting geword het, en bring hulle smaad op hulle hoofd terug, en gee hulle oor aan plundering in een land van gevangenskap, en dek hulle ongerechtigheid nie toe nie, en laat hulle sonde nie uitgedelg word voor u aangesig nie, want hulle het u geterg teenoor die bouwers. Maar ons het die muur opgebouw, en die hele muur is tot op sy helft te herstel, en die volk was met hulle hart in die werk. Maar toe Sanballat en Tobia en die Arabiere en die Ammoniete en die Astudite hoor dat die verbetering aan die mure van Jerusalem vorder, dat die skeure begin toeraak, het hulle baie kwaad geword. En hulle het almal met mekaar een samenswering gesmee om teen Jerusalem te gaan veg en daar verwarring te stig. Maar ons het tot onze God gebid en om hulle ontwil een wacht teen hulle uitgesit, dag en nacht. Maar Juda het gesê, die kracht van die lastdraers beswyk en die puinhoop is groot, sodat ons nie aan die muur kan bou nie. En ons teestanders het gesê, hulle mag niks weet en sien nie, totdat ons tussen hulle inkom en hulle doodslaan en een einde maak aan die werk. En toe die Jode wat by hulle gewoon het inkom en wel 10 maal uit al die plekke aan ons sê, julle moet na ons toe terugkom, het ek op die laagste plekke achter die muur op die kaalplekke manskappe opgestel. Ek het die volk opgestel volgens hulle geslagte met hul swaarde, hul spiese en hul boe. En ek het dit gesien en my opgerig en aan die edeles en die leiers en die ander mense gesê, julle moet nie bang wees vir hulle nie. Dink aan die grote en geduchte Here en veg vir julle broers, julle seuns en julle dogters, julle vroue en julle huise. En toe ons vijande hoor dat het aan ons bekend geword het en God hulle plan verijdel het, het ons allemaal teruggegaan na die muur, elk een na sy werk. En van die dag af was die helfte van my mense bezig met die werk en die andere helfte het die spiese en die skulde en die boe en die pansers gehou, terwyl die owerstes achter die hele huis van Juda gestaan het. Van die bouwers aan die muur het die lasdraers hulle werk so gedoen dat hulle met die een hand die werk verrig het, terwyl die ander hand die werpspies vashou. En die bouwers het elk een sy swaard aan sy heupe gegord en gebou, terwyl die basuinblaaser by my gestaan het. En ek het aan die edeles en die leiers en die ander mense gesê, die werk is groot en uitgestrek en ons is uit mekaar op die muur, die een ver van die ander af. Op die plek waar julle die geluid van die basuin hoor, daar moet julle by ons by mekaar kom. Onse God sal vir ons stry. En ons het die werk gedoen, terwyl die helfte van hulle die spiese vashou, vandat die rooi dag uitkom, totdat die sterre verskyn. Ook het ek in die tyd aan die volk gesê, elk een moet met sy knegt binnenkant Jerusalem vernag, sodat hulle vir ons in die nacht 'n wag kan wees en oordag 'n werkkrag. Maar ek self en my broers en my mense en die manne van die wag wat my gevolg het, het nooit ons klere uitgetrek nie. Elk een met sy wapen en water.